Middag Graad 12 en welkom bij vandaagse les. Dus vandaag gaan ons bykie die opsomming bespreek en dan gaan ons kijken naar een begripstoets. Julle doen woensdag die 22e is julle Afrikaanse assessering en dit gaan basis wees soos een vraagstel wat jy sal kry in die examen. Gaan begin met begripstoets, dan gaan een opsomming in wees, dan sal taalvraag in wees. So vandag en morgen bespreek ons een vraagstel, so na morgen, dan sal ons dier een hele vraagstel wees, en dit is typisch wat jy kan verwacht vir woensdag ook. Goed, kom ons kyk eerstens na die opsomming. Goed, wat belangrijk is van een opsomming, wat moet ons onthou? Die belangrijkste is om na die instructies te kyk en te lees wat jy moet doen. Goed, partij van die opsomming sal jy sien, vrae moet jy in paragraaf vorm skryf, ander is het weer puntsgewys, so maak seker jy lees jou instructies, sodat jy dit op die rechte manier beantwoord. Goed, kom ons kyk na die instructies, soms 7 wenke om jou huis te beveilig, terwyl jy vakantie hou in jou eie volsinne op. Goed, so, daar is een paar goed dat jy daar moet onthou, so, jy moet 7 dinge kan gaan soek. Waaroor moet het gaan? Om jou huis te beveilig als jy vakantie hou. Goed, en dan ook wat belangrijk is, dit moet jou eie vol sinne wees. So jy moet die sinne bykie verander, dat het jou eie woorde is. Goed, dan nummer 2, skryf die wenke puntsgewys neer, maar moet nie meer as 1 wenk oor een beveiligingsaspek gee nie. Goed, so puntsgewys, so gaan jy 1 tot 7 onder mekaar skryf, en 1 wenk per punt. Dan nummer 3, skryf slechts 1 wenk per sin neer, dit het hulle ook nou al gesê. Dan nummer 4, nommer die wenke van 1 tot 7, 5, jou opsomming mag nie langer as 70 woorde wees nie. En nummer 6, dui die korrekte getal woorde aan die einde van jou opsomming aan. Goed, so ons gaan die opsomming doen, dan daarna gaan ons kyk na begripstoets, en dan morgen gaan ons die taalgedeelte doen. So dan gaan ons die hele vraagstel behandel het, hoe een vraagstel gaan lyk in die examen, en dan woensdag met jou assessering gaan jy ook dieselfde type vraagstel kry, wat jy dan ook kan beantwoord. Hallo Kyle, ek is bly jy is weer hierso. Goed, ons kyk gaan 'n bietjie na opsomming, en dan daarna gaan ons kyk na begripstoets, so kom ons lees. Beveilig jou huis terwyl jy vakantie hou. Hoe kan jy jou huis gedurende die vakansies beveilig? Stel die polisie in kennis, sodat hulle kan oplet wanneer hulle jou buurt patrouleer. Goed, so dit beteken jy moet vir die polisie sê, wanneer jy nie daar gaan wees nie, sodat hulle weet as hulle daar verby ry, en hulle sien iets is nie reg nie, dat hulle weet hulle moet gaan kyk, want jy is nie daar nie. Dan inbrekers kom gauw achter as daar nie lewe by jou huis is nie. Hoe kom hulle achter? Baie keer is los mense hulle ligte aan, dan kan men sien in die dag ook die ligte is aan. Of, byvoorbeeld, as die courant afgelever word, dan lê daar klomp courante by die huis, dan weet mens, daar is nie iemand wat hulle inbring nie, of die gordyne is altyd toe. So daar is 'n paar goed wat mens kan sien as iemand nie by die huis is nie. So as jy ergens heen gaan, moet jy seker maak dat dit daarom nie lyk asof daar nie iemand is nie. Goed dan, daarom is het raadsam dat het lyk asof daar wel iemand thuis is. Daar is nogal heel wat dinge wat jy kan doen om die indruk te skep dat jou huis bewoon word. Vra vir jou buurman om 'n oogie oor jou huis te hou. As hy jou kontakbesonderhede het, kan hy jou kontak as daar 'n probleem is. Jy kan inbrekers bang maak met kennisgewings wat aandui dat daar slange in jou huis is. Goed. Meeste mense is bang vir slange, so as jy daar skryf, pas op vir die slange, dan gaan iemand miskien 2 keer dink voor hulle by jou huis wil inbreek. Goed dan, hulle sal dan 2 keer dink voordat hulle by jou huis inbreek. Goed, hulle sê dit ook. Dit is belangrik om elektriese toestelle se kragproppe wat nie tydens jou vakansie gebruik gaan word, nie uit te trek. Goed, hoekom? Want nou, daar kan dalk 'n kortsluiting wees en jou huis kan afbrand. So dit is belangrik. Goed, dit sal verhoed dat jou huis as gevolg van die kortsluiting aan die brand slaan. Mense bere dikwels hul huise sleutel onder 'n blompot of bo op die deurkosyn.
Dit maak het makkelijk vir inbrekers om toegang tot jou huis te kry. Goed, so, as jy altyd jou sleutel los onder een blompot of in een venster of bo op een deurkosyn, kry vir jou ander plekke, moet nie altyd dieselfde plek gebruik nie. Goed, en as jy een sleutel wegsit daar, maak seker as jy op vakantie gaan, dat daar nie een sleutel is nie. Goed, dit maak dit makkelijk vir inbrekers om toegang tot jou huis te kry. Jy moet riskeer dat inbrekers jou sleutel in die hande kan kry. Baie mense plaas persoonlike inligting op sosiale media, ook hulle vakantieplanne of foto's van waar hulle vakantie hou. Inbrekers weet dan dat jy nie thuis is nie. Speel eerder veilig en stuur selfoonboodskappe aan jou vriende as jy jou vakantiepret met hulle wil deel. Goed, so dit help nie, jy sit op Facebook, een foto van julle kar wat vol gelaai is en sê op pad Mosselbaai toe vir die vakantie en allemaal kan sien en elke dag sit jy foto's op van hoe lekker jy vakantie hou by die see en dan weet een inbreker as hulle jou dophou, jy is by die see en daar is niemand by jou huis nie en hulle kan inbreek. Goed, so dis belangrik om te dink voordat jy enige iets net plaas. Goed, ons het hom nou deurgelees en as dit nou in een vraagstel is, gaan jy hom nog een keer deurlees. Ek gaan nie hom nog een keer nou deurlees nie, ons gaan gaan na die opsomming self toe, want ons het nog een begripstoets ook om te doen. So kom ons gaan kyk. As ons kyk na die opsomming, die nasien van die opsomming word gebaseer op die insluiting van die feite soos die vraag oor die tekst voorgeskryf. Die opsomming moet soos volg nagesien word. Goed, dit sê maar net vir jou, waarvoor gaan jy punte kry? 7 punte vir 7 feite, 3 punte vir taal. Nou daai 3 punte gaan jy kry vir, het jy jou eie sinne, jou eie woorde gebruik, so het jy die sinne bietjie verander, het jy reg gespel, het jy hoofletters en punte gebruik, het jy puntsgewys onder mekaar geskryf, soos hulle gesê het, so vir al daai gaan jy 'n punt kry, so 'n totaal van 10 punte. Dan antwoorde moet in vol sinne wees, onthou, dit is 'n opsomming, dit beteken jy maak die paragraaf korter, maar dit beteken nie, jy moet die nodige woorde uitlaat nie. So jy kan nie net sommige woorde uitlaat om korter te maak. Jy moet nog steeds vol sinne skryf. Geen punte word afgetrek as jy vergeet om te skryf hoeveel woorde jy ondergeskryf het nie. En onthou, as jy meer as die maximum woord geskryf het, word dan net gelees tot by jou 70ste woord. Daarna word het nie gelees nie, so dan kan jy ook punte verloor. So maak seker, jy het nie meer woorde as wat hulle sê nie. Goed, kom ons kyk bykie. Hoe kan jy jou huis gedurende vakanties beveilig? So, nou moet jy jou 7 feite sê, hoe kan jy dit beveilig? Kom ons kyk die eerste een. Stel die polisie in kennis, so dat hulle kan oplet wanneer hulle jou buurt patrouleer. Goed, kom ons kyk gauw. O, Karl, jy is slim. So jy moet die polisie laat weet as jy weggaan. Of jy moet nie weggaan sonder dat die polisie dit weet nie, of die polisie moet weet as jy weggaan. So, jy kan enige iets soos dit geskryf het. Goed, so onthou Kyle, jy moet jou eie woorde ook gebruik. So, moet nie net om so neerskryf nie, ruil bykie jou woorde om. Jy kan so maar sê, stel die polisie in kennis, kan jy net sê, laat weer die polisie. Goed, so gebruik net van jou eie woorde, dat hulle kan sien, jy het nie hulle woorde net so gebruik nie. Goed dan, daarom is het raadsaam dat het laat lyk of daar wel iemand thuis is. Laat het lyk asof jy thuis is. Laat het lyk of iemand by die huis is. Goed, so jy moet dit laat lyk of jy thuis is. Dit moet lyk of iemand by jou huis is. Moet nie dat die skelms achterkom, daar is niemand thuis nie. Goed, dan vraag vir jou buurman om 'n oogie te hou oor jou huis. So dan kan jy hierself by nommer 3 gesê, vraag jou buurman om na jou huis te kyk. Goed, vraag vir jou buurman om 'n oogie oor jou huis te hou. Jy kan inbrekers bang maak met kennisgewings wat aandui dat daar slange in jou huis is. Dis reg, jy het al gesê, sê dat daar slange in die tuin of huis is. Dis reg. Skrik inbrekers af met kennisgewings dat daar slange in jou huis is. Goed, so jy moes iets van slange gesê het, so jy is reg, dis 100%. Dan die volgende een,
is belangrijk om die kragproppe van elektrische toestellen wat niet tijdens je vakantie gebruik gaan word nie, uit te trek. So wat sê jy daar? Dit is, trek die kragproppe van elektrische toestellen uit. Onthou, elektrische toestellen, dit is nou soos jou ketel en soos jou microgolfoond. Alles wat jy inplug by die muur. Goed, so daai goed wat jy nie gebruik nie, soos die yskas gaan jy aanlos en so aan, maar daai elektrische proppe wat jy nie gebruik nie, die muurproppe, gaan jy afskakel. Goed, so hulle sê, so trek die kragproppe van elektrische toestellen uit, moenie elektrische toestellen aanlos tijdens jou vakantie nie. Goed, dan die sesde enetjie. Jy moet dus keer dat inbrekers jou sleutel in die hande kry. So, dan moet jy daar iets gesê het van een sleutel. Moenie een sleutel wegsteek waar inbrekers het kan kry nie. Goed, of bere jou sleutel op een plek waar inbrekers dit nie kan kry nie, of jy kan enig iets dit oor jou sleutel daar gesê het. En dan die laaste enetjie, speel eerder veilig en stuur self een boodskap aan jou vriende, as jy jou vakantiepret met hulle wil deel. Moenie op sociale media verkondig het jy thuis is nie, jy het gesê moenie plan op die internet plaas, dit is 100% reg. Goed, baie mooi. Dan, en onthou, jy moet 7 punte hê, nee? So gaan tel na die tyd, as jy sien, jy het net 6, dan moet jy nog 1 soek, dan moet jy weet, jy moet 7 hê. Goed, dan gaan tel jy jou woorde, en jy skryf jou aantal woorde aan die onderkant neer. 100% reg. Goed, so dis die opsomming, ons het hom al gedoen, so dis, hier is net hersiening, so die opsomming is dan reg, en jylle weet hoe om hom te doen. Goed, dan gaan ons aan na ons begripstoets toe. Nou, begripstoets, soos wat ek vir julle voorheen ook al gesê het, dis hier waar jy bietjie meer van jou tyd moet spandeer. Goed, so, amper die helfte van jou vraestel gaan jy aan jou begripstoets spandeer. Want dit vat lang om dit te lees, en jy moet seker maak dat jy die vraag verstaan wat jy lees ook, en dat jy jou antwoorde soek, en laat jy dit reg neerskryf. So kom ons kyk hier. Tydskrif artikel, lees die koerant artikel hieronder, en beantwoord die vraag wat volg. Esther se droom, 'n besigheid wat groei. Geef vir haar net plastiek en sy blom. Goed, kom ons lees. Nou, ons kan daar so sien, daar is 'n vrou waar haar sit, en sy het so sakke goed wat sy maak, wat sy vasthou. Esther Meer is van Kulini in Noordwes. Sy het echter by haar ouma in Mahikeng groot geword. Daar het dit maar moeilik gegaan. Daar was partykeer nie genoeg geld vir kos nie. Ek het nie die geleentheid gehad, die opportunity, om matriek te skryf nie. In 2007 is ek terug na my ma en 3 jonger sissies, wat buiten Kulini in 'n township woon. Daar het dit nie veel beter gegaan nie. Esther se ma, Betty Sikomeri, is 'n enkel ma en werkloos. Ons het vir die volgende 6 jaar oorleef deur eetgoed aan skoolkinders te verkoop. Maar toe het die wiel vir Esther gedraai. As ons sê die wiel draai, dan sê nou maar daar gebeur iets in jou lewe, en het soos in haar lewe, die wiel draai, dit beteken dit het sleg gegaan, maar die wiel draai, so, dit kan nie altyd sleg gaan nie, so nou gaan dit goed met haar, so daar het iets gebeur, wat 'n verandering in haar lewe gemaak het. Goed, vandag het sy 'n werk en haar eie besigheid. Esther werk, sedert 2013, as seisoenwerker, by 'n fabriek by Monsanto, waar mieliesaad verpak word. 'N seisoenwerker beteken, hulle werk net sekere seisoene. So sê nou maar, met mielies, is dit net byvoorbeeld in die somer, dan het sy in die somer 'n werk, waar sy by die fabriek werk. So dit is 'n seisoenwerker. Dis net per seisoen, season, seasonal worker. Goed, sy sê sy was baie dankbaar toe sy die werk gekry het, al was dit net vir sekere tye van die jaar. Haar werk is om die maatskappy se logo en die pakkie saad wat verkoop word te plak. Sy geniet haar werk en voel dat sy iets belangriks doen.
Esther voel verantwoordelijk, sy voel responsible vir die rest van die gesin, want sy is mos die enigste een wat 'n werk het. Omdat haar ma werkloos is, moet sy haar 3 sissies versorg. Ek moes ekstra geld verdien. Daarom het ek verlede jaar met die gedagte begin speel om iets met Monsanto se afvalplastiek te doen. Maria Mweli, een ouwe vrou wat saam met Esther gewerk het, het haar geleer hoe om met plastiek te hekel. Nou maak sy die plastiek by mekaar gedurende die maande wat sy by die fabriek werk. Esther geniet het om met haar hande te werk en hou daarvan om te hekel. Sy hekel die mooiste handsakke en piknikmandjies. Ubuntu is vir Esther die kern van liefde teenoor ander mense. Daarom leer sy ander mense, vooral vroue, ook hoe om met afvalplastiek te hekel. Die produk van die afvalplastiek is pragtig en bruikbaar. Ek ken swaarkry, daarom wil ek ander mense help om hulle self te help, sê die 28-jarige vrou. Esther fokus vooral op die vroue van die gemeenskap by Monsanto naby Lichtenburg. Die hoof van 'n skool het kinders met leerprobleme in die Itoseng Township naby Lichtenburg, het vir Esther gevra om hierdie skoolse leerlinge ook te leer om met plastiek te hekel. Dit is belangrik dat hierdie kinders met hulle hande moet kan werk, omdat die meeste van hulle nie verder kan studeer nie. Want hulle het leerprobleme, so hulle sukkel om te leer. Goed, Esther adverteer nie haar produkte nie. Kopers hoor deur ander mense daarvan. Dis op almal se lippe. Skies toch, as dit op almal se lippe is, beteken dit almal praat daarvan. Baie mense in Lichtenburg bestel by my. Hulle hou baie van die piknikmandjies, vooral omdat dit maar mag nat word, sê sy, want dit is mos van plastiek gemaakt, so dit kan nat word, daar gaan niks met dit gebeur nie. Rina Roodman, een bestuurder by Monsanto, sê die maatskappy gee hulle afvalplastiek vir Esther om in haar besigheid te herwin. Herwin is recycle. Ons sou dit in elk geval moes weggooi. In Suid-Afrika word herwinning al hoe meer gebruik om werk aan duisende mense te verskaf. Volgens Rina gebruik baie ander lande egte robotte om plastiek vir herwinning te sorteer. Dit is Esther se ideaal om eendag aan die stuur van haar eie nog groter besigheid te staan. Sy wil meer vroue oplei en bemagtig. Sy werk reeds aan die plan. Sy wil binnenkort hierdie besigheid onder die naam A New Foundation registreer. Esther inspireer baie werklose Suid-Afrikaners, omdat sy bo haar omstandighede uitgestyg het. Sy het 'n geleentheid raak gesien en dit met albei hande aangegryp. Esther Meer gaan 'n sukses van haar lewe maak, want sy is 'n entrepreneur wat nie skrik vir moeilike uitdagings nie. Ons hou jou dop, Esther. Goed, gaan hom net nog een keer lees en dan gaan ons die vraag doen. Esther se droom, 'n besigheid wat groei. Geef vir haar net plastiek en sy blom. Esther Meer is van Kolenie in Noordwes. Sy het echter by haar ouma in Mahikeng groot geword. Daar het dit maar moeilik gegaan. Daar was partykeer nie genoeg geld vir kos nie. Ek het nie die geleentheid gehad om matriek te skryf nie. In 2007 is ek terug na my ma en 3 jonger sissies, wat buite Kolenie in 'n township woon. Daar het dit nie veel beter gegaan nie. Esther se ma, Betty Sekomeri, is 'n enkel ma en werkloos. Ons het vir die volgende 6 jaar oorleef, deur eetgoed aan skoolkinders te verkoop. Maar toe het die wiel vir Esther gedraai. Vandag het sy 'n werk en haar eie besigheid. Esther werk sedert 2013 as seisoenwerker by 'n fabriek by Monsanto, waar mieliesaad verpak word. Sy sê sy was baie dankbaar toe sy die werk gekry het, al was dit net vir sekere tye van die jaar. Haar werk is om die maatskappy se logo op die pakkie saad wat verkoop word te plak. Sy geniet haar werk en voel dat sy iets belangriks doen. Esther voel verantwoordelik vir die res van die gesin, want sy is mos die enigste een wat 'n werk het. Omdat haar ma werkloos is, moet sy haar 3 sissies versorg. Ek moes ekstra geld verdien. Daarom het ek verlede jaar
met die gedachte begin speel om iets met Monsanto's afval plastiek te doen. Maria Mweli, een ouer vrou wat saam met Esther gewerk het, het daar geleer hoe om met die plastiek te hekel. Nou maak sy die plastiek by mekaar gedurende die maande wat sy by die fabriek werk. Esther geniet het om met haar hande te werk en hou daarvan om te hekel. Sy hekel die mooiste handsakke en piknikmandjies. Ubuntu is vir Esther die kern van liefde teenoor ander mense. Daarom leer sy ander mense, vooral vrouwen, ook hoe om met afvalplastiek te hekel. Die product van die afvalplastiek is prachtig en bruikbaar. Ek ken swaarkry. Daarom wil ek ander mense help om hulle self te help, sê die 28-jarige vrou. Esther fokus vooral op die vrouwen van die gemeenskap by Monsanto, naby Lichtenburg. Die hoof van een school vir kinders met leerprobleme in die Etuseng Township, naby Lichtenburg, het vir Esther gevra om hierdie skoolse leerlinge ook te leer om met plastiek te hekel. Dit is belangrijk dat hierdie kinders met hulle hande moet kan werk, omdat die meeste van hulle nie verder kan studeer nie. Esther adverteer nie haar producten nie. Kopers hoor deur ander mense daarvan. Dis op allemaal se lippe. Baie mense in Lichtenburg bestel by my. Hulle hou baie van die piknikmandjies. Vooral omdat het mag nat word, sê sy. Rina Roodman, een besieder by Monsanto, sê die maatskappy gee hulle afvalplastiek vir Esther om in haar besigheid te herwin. Ons sou dit in elk geval moes weggooi. In Suid-Afrika word herwinning al hoe meer gebruik om werk aan duisende mense te verskaf. Volgens Rina gebruik baie ander lande egte robotte om plastiek vir herwinning te sorteer. Dit is Esther's ideaal om eendag aan die stuur van haar eie nog groter besigheid te staan. Sy wil meer vrouwen oplei en bemagtig. Sy werk reeds aan die plan. Sy wil binnenkort hierdie besigheid onder die naam A New Foundation registreer. Esther inspireer baie werklose Suid-Afrikaners, omdat sy bo haar omstandighede uitgestyg het. Sy het 'n geleentheid raak gesien en dit met albei hande aangegryp. Esther Meer het een succes, gaan een succes van haar leven maak, want sy is een entrepreneur wat nie skrik vir moeilike uitdagings nie. Ons hou jou dop, Esther. Goed, kom eens kyk na die vraag. Beantwoord al die vraag, skryf net die vraagnommer en die antwoord neer. 1.1, in watter provinsie woon Esther? Goed, mooi, Kulini Noordwest. 1.2, wat het Esther hulle tussen 2007 en 2013 gedoen om aan die lewe te bly? Kom, ons gaan net gou eenetjie terug. In 2007 het ek terug na my ma, drie jonger sissies gegaan. Wat het hulle gedoen? Hulle het eetgoed aan skoolkinders verkoop. Hulle het eetgoed aan skoolkinders verkoop. Goed. Onthou om te sê skoolkinders ook, want hulle noem het daar. So hulle het eetgoed aan skoolkinders verkoop. Goed dan. 1.3. Esther het onder moeilike omstandighede groot geword. 1.3.1. Op watter twee maniere het Esther se moeilike omstandighede haar lewe negatief beïnvloed? Sy het soms honger gelei, dis reg, en wat nog? Sy het ook nie wat klaar gemaak nie. Sy het soms honger gelei en sy kon nie matriek doen nie, mooi, sy kon nie haar matriek doen nie, sy kon nie matriek klaar skryf nie. Dan vra hulle by 1.3.2, hoe het hierdie moeilike omstandighede Esther se lewe positief beïnvloed? Hoe het dit haar lewe positief beïnvloed? Wat denk jy, hoe het dit haar lewe positief beïnvloed? Wat het gemaak wat haar positief beïnvloed het? Dit het haar gemotiveer om haar eie besigheid te begin. Hier is 'n paar, kom ek lees dit vir jou. Dit was die rede waarom sy die besigheid begin het. So, dit het gemaak dat sy haar eie besigheid wou begin het. Dit het haar gedwing om geld te verdien of 'n manier te vind om te oorleef. Om vir die gesin te kon sorg. Goed. So as hulle vir jou vra,
Hoe het hierdie moeilike omstandighede haar lewe positief beïnvloed? Dit het haar geleer om ekstra, dit het haar gedwing om ekstra geld te maak en dit het haar gemotiveer om haar eie besigheid te begin. Goed, as sy nie, as dit nie gebeur het nie, dan sou sy nie haar eie besigheid begin het nie. So dit is wat positief was. Goed, dan kyk ons na 1.4. Hoekom kon Esther se ma nie vir haar help om 'n besigheid te begin nie? Gee twee redes. Hoekom kon haar ma nie help nie? Daar's twee goed wat haar ma nie gehad het nie. Wat sal dit, wat, hoekom kon haar ma nie help nie? Haar ma was werkloos geweest, dis reg. En as mens werkloos is, wat beteken dit? Wat het jy nie? As mens nie werk nie, kry jy nie? Waarvoor werk ons? Ons werk, ons moet maar allemaal werk vir geld, dis reg. So, om haar nie werk gehad nie, sy was werkloos en sy het nie geld gehad om haar te help nie. Mooi. Dan 1.5, wat een woord in paragraaf 2 dui aan dat Esther net sekere tye van die jaar by Monsanto werk? Goed, dat ek ga teruggaan vir jou. Wat een woord sê vir ons, sy werk net sekere tye van die jaar? Wat een seisoenwerker, baie mooi. Och, jy gaan sommer baie goed doen, sien ek. Seisoenwerker. Goed, 1.6, watter werk doen Esther by Monsanto? Watter werk doen sy daar? So wat sy werk doen sy by die maatskappy? Daar is hy, sy plak die logo op die pakkie saad. Sy sê die logo's op die pakkies, is reg, ja. Goed, dan nommer 1.7. Wat het Maria Mueli vir Esther geleer? Wat het Maria Mueli vir Esther geleer? Wat het sy vir Esther geleer? Hoe om te hikkel met plastiek. Goed, want daar is jy nou jou goed gaan lees en sien jy daar staan, sy het al geleer hoe om met plastiek te hikkel. So onthou om te sê hoe om met plastiek te hikkel. Want miskien is dit bietjie anders as wat sy net leer om te hikkel. Goed, daar is dalk 'n verskil. So onthou om te sê om met plastiek te hikkel. Goed, kom ons kyk die volgende een. 1.8, noem twee van die produkte wat Esther vir haar besigheid maak. Goed, wat twee goed maak sy vir haar besigheid? Handsakke en piknikmandjies, baie mooi. Handsakke en piknikmandjies. Goed, dan 1.9. Ubuntu is vir Esther die kern van liefde teenoor ander mense. Wat doen Esther in die gemeenskap wat by die gedagte van Ubuntu aansluit? So wat doen Esther in die gemeenskap wat by die gedagte van Ubuntu aansluit? Wat doen sy? Goed, hoe help sy die ander mense? Wat leer sy vir hulle? Kyk, hier by nummer 5, hier staan van Ubuntu, so wat staan daar? Ubuntu is vir Esther die kern van liefde teenoor ander mense, daarom leer sy ander mense, veral vroue ook, hoe om met afvalplastiek te hikkel. Sy leer vroue om met afvalplastiek te hikkel, dis reg. Goed, dan die volgende een. Waaruit kan een mens aflei dat Monsanto vir Esther in haar gemeenskapsprojekte projekte ondersteun? Hoe weet ons haar werk ondersteun haar? Wat sê hulle daar? Kom ons kyk net gou-gou, waar sal dit wees?
Dis reg, hulle gee hulle afvalplastiek aan Esther. Hulle gee hulle afvalplastiek vir Esther om in haar besigheid te herwin. 100%. Goed, kom ons kyk die volgende een. 1.10, daarom wil ek ander mense help om hulle self te help, sê die 28-jarige vrou. 1.10.1, hoekom denk jy het Esther haar hulp specifiek op vrouwen gefokus? Gee twee redes wat jy uit die leesstuk aflei. Hoekom denk jy het sy, is het specifiek vrouwens wat sy help? Wat denk jy? Hoe kom help sy spesifiek vrouwens? Hulle sê hier so, die product, sy is val vrouwens, hoe om die afvalplastiek te hekel? Die product van die afvalplastiek is prachtig en bruikbaar. Ek ken swaar kry, daarom wil ek ander mense help om hulle self te help. Sy focus vooral op die vrouwen van die gemeenskap by Monsanto na by Lichtenburg. Goed, so hoekom, denk ons gaan, is dit die vrouwens wat sy meer wil help? Kom ons kyk wat sê hulle hier so by die antwoord. Net vrouwen het al groot gemaakt. Goed, want haar ma, sy was een single parent, haar ma was een enkel vrouw. So net vrouwen het al groot gemaakt. Sy het self ervaar of beleef hoe zwaar vrouwen kry, want sy self een vrouw. En sy het besef dat vrouwen gemeenskap kan dra. Dis reg, mooi. Ek sien jy het om reg daar oor. Goed. So, dit is hoekom sy spesifiek vrouwens gehelp het. Dan, nommer 1.10.2. Waarom is het goed dat Esther kinders met leerprobleme leer om met hulle hande te werk? Hoekom denk jy is dit goed dat sy kinders wat leerprobleme het, help om met hulle hande te werk? Kom, ek gaan net vir jou eenetjie terug, as jy dalk daar wil lees. Goed, lees gaga wat sê sy hier so, die hoof van die school met leerprobleme, het al gevra om hierdie skoolse leerlinge ook te leer om met plastiek te hekel. Dis belangrik dat hierdie kinders met hulle hande moet kan werk, om maar die meeste van hulle nie verder kan studeer nie. Goed, so, hoekom het sy... hoekom is het belangrijk dat sy die kinders wat leerprobleme het help om met hulle hande te werk? Dit, omdat hulle nie verder gaan kan studeer nie, so dat hulle kan geld maak, ja. So, maar dit is omdat hulle nie verder sal kan gaan leer nie, want hulle sukkel om te leer. En dan kan hulle op een ander manier geld maak. Goed. Dan die volgende enekie, 1.11, die mense is tevrede met Esterse producte. Gee een rede waarom die stelling waar is. Die mense is tevrede met Esterse producte. So kom ons kyk, gaga. Waar sal ons daaruit kan afleid dat die mense tevrede is met haar producte? Dis op allemaal sy lippe, baie mooi. Dis op allemaal sy lippe. Die mens is tevreden met haar producten, so hulle vertel dit vir allemaal. Goed, dan 1.12. Hoe verskil Suid-Afrika sy manier van herwinning van ander lande sin? Verwijs in jou antwoord eerst na Suid-Afrika en dan na ander lande. Goed, kom ons kyk hoe het hulle om geantwoord en kan ons weet wat hulle hier oor sê. Dis nou as ek nou een dag by die, dat ek nou nie voorbij gaan, nie, excuse, dat ek terug gaan. Goed. In Suid-Afrika gebruik ons mense om herwinning te doen. In ander lande word robotte gebruik. O, goed, excuse. Ja, dit was in die stukkie gewees. Ek het gedink, hier moet jy jou eie mening skryf. Goed, so, hulle het hier so gesê, ons sou dit in elk geval moes weggooi. In Suid-Afrika word herwinning al hoe meer gebruik om werk aan duisende mense te verskaf. Volgens Rina gebruik baie ander lande egte robotte om plastiek vir herwinning te sorteer. Goed, so as hulle vir jou vra, hoe verskil Suid-Afrika van ander lande? In Suid-Afrika gebruik hulle mense
om die plastiek te sorteer en in ander lande gebruik hulle robotte om die plastiek te sorteer. Goed. Dan nommer, as hulle sê hoe verskil, dan moet jy sê die ene so en die ander ene so. Dit help nie sê net een nie, want dan gaan dit nie, dan gaan ons nie kan sien hoekom het verskil nie. Goed, dan 1.13. Kies die correcte antwoord uit die tussen haakies, skryf net die vraagnommer en antwoord neer. Die foto bo aan die tekst sluit die beste bij paragraaf 1 of paragraaf 4 aan. So kom ons kyk gauw, hoe het paragraaf 1 gelijk en hoe het paragraaf 4 gelijk. Goed, so paragraaf 1 het gegaan oor Esther, sy achtergrond, hoe het gegaan, waar sy groot geword het en hoekom sy, eetgoed aan die skoolkinders verkoop het, en paragraaf 4 vertel van haar wat hekel met plastiek en dat sy mooie handsakke en piknikmandjies maak. Nou wat denk jy? Dit is reg, paragraaf 4, want paragraaf 1 gaan oor haar achtergrond, dit het niks met die handsakke en piknikmandjies te doen. Baie mooi. Goed, dan kyk ons 1.14, watter boodskap dra die oop slot aan Esther oor? Watter boodskap dra die oop slot aan Esther oor? Goed, kom ons kyk gaga. Hulle sê so, ons hou jou dop Esther, en dan daai ellipsteken. As jy sê iemand is poor, is het iemand is arm. Iemand is arm. Goed, so wat sê daai, ons hou jou dop Esther, en dan is dat drie kolletjies, een ellipsteken. Dis een oop slot, dit beteken, dis oop. Wat beteken dit? Hoekom skryf vir hom so? Hoekom denk jy, sê hulle, ons hou jou dop Esther, en dan is dat drie kolletjies. Hoekom skryf hulle die ellipsteken, die drie kolletjies daar? Goed, ons het geleer, die drie kolletjies, die ellipsteken sê vir ons, iets is nog nie klaar nie, so dit gaan nog aan, dit is nie voltooi nie. Goed, so dit beteken Esther, dit is nog baie wat gaan gebeur, dit is nog nie klaar nie. Goed, so dit beteken Esther gaan nog ver kom, daar gaan nog baie in haar leven gebeur, sy gaan nog baie dinge bereik, dit is hoekom het oop is. Want dit is nog nie klaar nie, daar gaan nog baie goed gebeur. Goed. Kom ons kyk by nommer 10. In watter sin in paragraaf 9 ondersteun die titel die beste? Skryf die hele sin neer. Watter sin in paragraaf 9 ondersteun die titel die beste? Paragraaf 9. Dis Esther se ideaal om eendag aan die stuur van haar eie nog groter besigheid te staan. Sy wil meer vrouwe oplei en bemagtig. Sy werk reeds aan die plan. Sy wil binnenkort hierdie besigheid onder die naam in New Foundation registreer. Goed. Wat er sin is, so sê vir ons die meeste van die titel. Esther se droom, 'n besigheid wat groei. Goed, die sin wat vir ons die meeste oor daai een sinnetjie sê, gaan wees, sy wil binnenkort hierdie besigheid onder die naam 'n New Foundation registreer. So sy wil 'n besigheid registreer onder 'n nuwe naam. Goed, dis 'n bietjie 'n simpel vraag, maar dit is maar net watter een van hierdie sinne, hier is ons vier sinne, pas die beste by die titel. Goed. A New Foundation, sy al besigheid sy naam, wil sy A New Foundation maak. Goed, dan vraag sy hier so by die laaste en kies die korrekte antwoord, skryf net die vraagnommer en die antwoord neer. Watter idiomatiese beskrywing pas die beste by Esther se lewe? Esther het berge versit. As jy berge versit, beteken dit jy het baie reg gekry. Esther is so oud soos die berge, sy is baie oud. Esther het een berg van een molshoop gemaakt, dit beteken sy het geoorreageer, of Esther het vir ander mense gouden berge beloof, sy het leebeloftes gemaakt.
So sy het, nommer A, dis 100% reg, sy het berge versit. Dit beteken sy het baie reg gekry, baie meer as wat mens verwag. Goed, baie mooi. Jy sou baie goed gedoen het in daai een. Goed, kom ons kyk na die grafiek hieronder, teks B. Bestudeer die grafiek hieronder en beantwoord die vraag wat volg. Die grafiek hieronder dui die getal toeriste aan, wat Suid-Afrika in een spesifieke maand in 2015 en 2016 besoek het. So kom ons kyk hierso. Hierso is die getalle en hier is die verskillende lande en hierso is Augustus 2015 en Augustus 2016. Goed. Na watter maand in 2015 en 2016 word in die grafiek verwys? Augustus is baie mooi. Dan vra hulle, watter landse getal toeriste na Suid-Afrika het in 2016 die meeste toegeneem? Goed, watter land het in 2016 die meeste toegeneem? Nederland, baie mooi, so die ligte grys een, dit is Nederland, mooi. Goed, dan, 1.19, hoe weet jy dat die inligting in hierdie grafiek akkuraat is? Hoe weet ons dat hierdie inligting akkuraat is? Wat denk jy? Goed, as ek jou een leidraad kan gee, kyk, waar kry hulle hierdie tabel? Van waar af kom hulle, waar kry hulle hierdie tabel? Dis reg, die bron is Statistiek Suid-Afrika, so dit is waar al die statistieke van Suid-Afrika vandaan kom, so dit is hoekom dit geloofwaardig is. Die bron is geloofwaardig. Mooi. Goed dan, 1.20, hierdie, of meer Britte as Spanjaarde het Suid-Afrika in die spesifieke maand in die 2 jaar besoek. Waarom denk jy, is dit vir die Britte makkelijk om met Suid-Afrikaners te communikeer? Meer Britte as Spanjaarde het Suid-Afrika in een spesifieke maand in die 2 jaar besoek. Waarom denk jy is dit vir die Britte makkeliker om met Suid-Afrikaners te communikeer? Hoekom is dit vir die Britte makkeliker as vir die Spanjaarde om met Suid-Afrikaners te communikeer? Ja, want in Suid-Afrika kan ons Engels praat, en Britte praat Engels, maar die Spanjaarde, ons Suid-Afrikaners kan nie Spaans praat nie, hulle praat meer Spaans. Goed, want ons kan allemaal Engels praat. Dan 1.21, kies die korrekte antwoord, skryf net die vraagnommer en die antwoord neer. Die teikengroep van hierdie grafiek is mense wat toere na Suid-Afrika reël, elke dag met het grafieke werk, toere na oorseese lande reël, of ander oorseese lande wil besoek. Goed, kom ons kyk gaga. Toerisme in Suid-Afrika. Goed, so hulle kyk, dit is mense wat Suid-Afrika besoek. Nee. Goed, so dis mense wat Suid-Afrika besoek. So dis toere na Suid-Afrika reël, jy is 100% reg, mooi. Dan, die laaste een hierso, die verskillende lande se landsvla en name verskyn op die grafiek. Waarom denk jy was dit nodig om die lande se name ook by te voeg? So hoekom denk jy het hulle die lande se name ook bygevoeg en nie net die landsvla nie? So wat denk jy, hoekom skryf hulle die name van die lande en die landse vlag, hoekom het hulle nie net die vlag van die land daar geskryf nie? Hoekom skryf hulle die naam van die land ook daar neer? Goed,
Want baie min mense ken dalk die vlag, dis reg, hulle weet nie hoe lyk die vlag van die land nie. En wat 'n kleur is hierdie tabel wat ons kry, hierdie grafiek. Wat 'n kleur is hierdie grafiek? Dit is swart en wit, so ons kan nie die kleure van die vlae sien nie. So dan is dit moeilik, nê, want party vlae lyk baie keer dieselfde, maar die kleure verskil. So hierdie grafiek is swart en wit en almal ken nie die vlae van die lande nie, sodat almal weet watter land dit is. Goed. Baie mooi, Kyle. Laat ek net gou-gou hierso kyk. Goed, dit is die einde van afdeling A dan. Môre gaan ons bietjie kyk na die taalgedeelte. Ek het dit gekry by Taalarsenaal as jy nog ou vraestelle dalk wil deurwerk. Ons gaan môre kyk na die taalgedeelte van hierdie vraestel. So die begripstoets en die opsomming het ons nou klaar gedoen. So dit is dieselfde tipe goed wat jy gaan kry in jou vraestel. Môre gaan ons dan die taalgedeelte doen en dan gaan ons deur die hele vraestel gewerk het. Goed. As jy enige lesse gemis het, asseblief gaan kyk daar op YouTube. Al die lesse is daar en dankie dat jy saam met my hier was en dan praat ons môre weer en lekker middag verder. Tot ziens graad 12.